Vriende, ons lees in Spreuke 13 vers 12: 'n uitgestelde hoop maak die hart siek, maar 'n wens wat uitkom is 'n lewensboom. Hierdie teksvers bevat twee van die groot realiteite van ons lewe. Die een is wanneer dinge gebeur wat ons beplan het, wanneer dinge uitwerk soos ons gehoop het, dan is daar daarin vir ons 'n groot energie en motivering en 'n inspirasie om voort te beweeg en die volgende doelwit of die volgende droom, wel kom ons sê, te tackle. Ons het hierdie heldhaftigheid om te sê bring it on. Die teksvers bevat egter ook een van die ander realiteite van ons lewe. Wanneer dinge nie uitwerk soos ons gehoop het nie, wanneer dinge nie uitwerk soos ons beplan het nie, het dit dikwels die vermoë om ons neerslagtig te maak, om ons moedeloos te maak, om ons depressief te maak. Vandag wil ek jou aanmoedig om nie moed te verloor nie. Al sou dit tyd neem totdat dit wat jy beplan of waarop jy hoop realiseer. Al is daar teenkanting, terwyl jy weet dat dit wat jy moet doen die regte ding is om te doen. Moenie moedeloos word nie, moenie moed opgee nie. Sommer so uit die hart, uit die mond uit. Wat ons nodig het, is die geduld om te kan wag, die geloof om te begin en die gedetermineerdheid om te volhard. Wanneer jy en ek met hoop besiel is, dan kry ons 'n greep op die lewe. Mag hierdie gedagte jou vandag en elke ander dag in jou lewe help om 'n vastere plek te kry in onseker tye. Vrede vir jou.